Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom aan allemaal. Dit is so lekker om net weer mekaar te kan zien. Ja, dit is. Ons is baie, baie dankbaar vir die Here daaroor. Ons sê ook welkom vir diegene wat nog deur die internet deel in ons eredienst. Dit is wonderlik. Ons is blij. Ons het ook nog hierdie technologie om te gebruik. Ons geef vanoggend. Die blomme is nog virtuele blomme vir Lutie Jacobs en sy twee kinders, Bernard en Amelia. Jy sal sien in die nuusbrief dat Geraldine woensdag baie skielik oorlede is, terwyl sy haar gesin wou dien, sy wou gaan inkopies doen saam met Amelia, en toe sy in hart, waarskynlik in hart aanval oorlede. Hulle sou ook vandag gedoop het, ek sien op die naamlyste verskyn haar naam nog. Dit is hartseer, ek dink die Here praat daardeur met ons allemaal, maar ons bid werkelijk vir Lutie en sy kinders, en ook hulle familie wat nou hier is, werkelijk die vertroosting van die Here toe. Nou die troostdienst is morgenmiddag, om 1:00 hier in ons kerkgebou, morgenmiddag 1:00, en ons vraag mooi, as jy dit graag wil bywoon, contact net vir Lutie, en gee net die naam vir hom op, dit is terwille van die lyste wat beskikbaar moet wees. Ons herinner jy net weer aan die reëlings oor ons samenkomst, ons het hier die wonderlijke voorreg om weer as gelowiges by mekaar kan kom, 250 persone, maar ons bly vir u vra, dat ons uit liefde vir mekaar, en uit omsien na mekaar, toch elkeen mooi gaan let op die regulasies, die handsanitasie, telkens by die deure, daar is elke keer 'n vorm wat u net moet invul en voltooi, en dan vraag ons ook baie mooi vir sociale afstand, jy ken al die ding, en dan ook mooi asblief, terwyl ons hier ook in die kerk is, vraag ons jy dra asblief jy maskers. Ons doen dit werkelijk uit sorg en omgee vir mekaar. Van hierdie week af verval die blokbesprekings vir ons eredienste. Daar is dus nie meer 'n blok 1 en 'n blok 2 nie. Vervolgende Sondag se erediens kan u steeds bespreek, moet u steeds bespreek, maar die eerste 250 kry dus plek om die erediens volgende Sondag by te woon. U kan dit maar deur die webtuis te doen. Ons gaan dit steeds monitor en ons sal u op hoogte hou van enige veranderinge wat gaan kom. Goed, en dan vraag ons vir Reinald om net vir Marianne te verwelkom, asseblief. Asseblief, dankie Reinder. Goeiemorgen allemaal. Lekker om vanoggend saam met jou hierso te wees, en dat ons die woord van die Here so kan hoor. Ek gaan met hierdie wonderlike tema oor disipelskap. Ek wil vanoggend vir tannie Marianne Bingel hierso by ons gemeente verwelkom. Nou julle, sy is eintlik al baie goed bekend met baie van ons. Tannie Marianne, ek het tannie se gasvryheid hierdie week baie geniet en baie dankie daarvoor dat ons lekker kon opvang en lekker kon kuier. En ons wil vir tannie vanoggend net amptelik hierso welkom sê. En ek hoop tannie sal lekker inskakel, maar ek weet tannie ken heel wat mense en ek weet dat sal sommer vinnig en vlot verloop. Baie welkom hierso. As ons so by mekaar is as gelowiges, dan verklaar ons, ja, teenoor die hele wêreld, dat ons hulp is in die naam van die Here, hy wat die hemel en die aarde gemaak het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom,
en van die 7 geesten voor sy troon, en van Jezus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofsang is Skrifruiming 1:6. Kom ons sing daarvan al 3 die verse. Skrifruiming 1:6, die opskrif van hierdie skrifruiming is eer aan hom nou. Kom ons bring hierdie eer aan ons Here. Kom ons nou saam belydenis van ons ongetwyfelde christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Op die derde dag het hy opgestaan uit die dood. Hy het opgevaar na die hemel. En hy sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Kom ons luister na die wet van die Here. En hy kom met sy wet as die God van verlossing. Hy kom met sy wet na Israel as hulle verlos is uit Egypte. Hy kom met sy wet na ons toe as sy verloste kinders in ons Here Jesus en hy vra: "Dien my met julle hele hart." Kom ons luister hoe ons dit moet doen.
Ek is die Heere jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Heere jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, ses dae moet jy werk, en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Heer het in ses dae die hemel, en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Heer dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons gaan nou op die wet van die Heere antwoord, broeders en susters, uit Psalm 139, dit is ook die skriflesing vir oggend, waarby ons dan nou gaan uitkom. Psalm 139, ons sing daarvan vers 1 en dan ook vers 12. Ons bid nou saam. Grote God, ons bring
u eer. Ons aanbid u, Koning Heer. U kom toe die lof alom. U wat was en wat is en wat kom. Voor u buig die skepping neer. U wat ewig sal regeer. Om u troon, o God, bring engele eer. Heilig, heilig, heilig Heer. Hier op aarde wordt een lied dier eeuwe aangebied. Die getuies van uw naam, dit is ons Heere. Jubel in ons lofzang saam. Vader, eeuwig goed en groot, hoor ons lof uit elke oord. Seun van God in eeuwigheid, ons is tot u diens bereid. Heilige Gees, vertrooster Heer, ons u kerk, wil u steeds eer. Amen. In die bediening van die woord van die Heere, broeders en sisters, weet u nou al, is ons bezig met die hele reeks oor discipelskap om as 'n gelowige een volgeling van ons Heere Jezus Christus te wees. Ons het al verskillende aspekte hiervan behandel. Vanoggend kom ons bij die focusarea, ons kan sê die discipline van beleving van God se teenwoordigheid. En ek wil die bewoording een bietjie verander en sê dat ons ook vandag gaan stilstaan by die enorme gedachte dat ek en jy elke dag voor die aangezicht van God lewe in sy teenwoordigheid voor sy aangezicht. Hier van Motoriese Kerk het 'n prachtige woord hiervoor. Hulle sê ons lewe coram Deo. Ek lewe voor die aangezicht van God. Kom ons lees daarom vanoggend saam uit Psalm 139, en u is baie welkom om dit te volg in u Bybels. Psalm 139, aangrypende psalm, prachtige psalm, kom ons lees dit saam. Dit is een psalm van David. Heere, u sien dwars deur my, u ken my. Of ek sit en of ek opstaan, u weet het. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie een woord op my tong nie, of u Heere, weet wat het gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete, oorweldig my. Dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarin sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is u daar? Gaan lê ek in die doderyk, is u ook daar? Vlieg ek na die ooste of gaan woon ek in die verre weste? Ook daar lei u hand my, hou u regterhand my vas.
Ik zou die duisternis kon vraag om mij weg te steken. Of die lucht rondom mij om een nacht te veranderen. Maar voor u is zelfs die duisternis niet donker nie. In die nacht zo licht soos die dag. Duisternis zo goed soos licht. U het mij gevormd. Mij aan mekaar geweef in die skoot van mijn moeder. Ik wil u loof, want u het mij op een wonderbaarlijke wijze geskep. Wat u gedoen het, vervul mij met verwondering. Dit weet ik zeker. Geen been van mij was voor u verborgen, toen ik gevormd is waar niemand dit kon zien. Nie. Toen ik aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. Je hebt mij al gezien toen ik nog ongeboren was. Al mijn levensdaag was in u boek opgeschreven nog voordat ik geboren is. Hoe wonderlijk is uw gedachten voor mij, o God, hoe machtig hulle allemaal. Als ik hulle zo wil opnoem, hulle is meer als wat daar zand is. En als ik daarmee klaar is, zou ik nog steeds met u te doen hebben. As jy toch maar die goddeloos uit die weg wou ruim, o God. Gaan weg van mij af, jullie moordenaars. Dit is hulle wat bose plannen tegen u smee, wat so vals tegen u optree. Moet ik u haters dan nie haat nie, Heere? Moet ik nie een weersin hee in mense wat tegen u in opstand is nie? Ek haat hulle met de uiterste haat, want hulle is ook my vijanden. Deurgrond my, o God. Deurgrond my hart. Ondersoek my. Sien toch my onrus raak. Kijk of ek nie op die verkeerde pad is nie. En lei my op die beproefde pad. Nou, mijn lieve broeders en zusters en kinders, Psalm 139, je hebt het nou weer gehoor, is zekerlijk een van die rijkste psalms in die Bijbel. Onder leiding van die Heilige Geest, denk David in hierdie psalm gelovig na oor Godse eigenschappen. En dan maak hy dit van toepassing. Op zijn eigen leven. Op zijn alledaagse leven. En baie vinnig besef hy dan, God omsluit mij totaal en al. Geheel en al, van alle kanten. Baie vinnig besef hy dan, maar ik lewe in werkelijkheid koram deo, voor die aangezicht van die Heere. In my sit en in my opstaan. Of ek nou iwester hierheen op pad is, of ek iwester gaan le, letterlijk alles wat ik doe, elke dag, alles wat ik doe, zelfs my gedagtes in die woorden wat uit mijn gedachten naar voren kom. Is hy daarin, het ek met God te doen. Lewe ek in God se teenwoordigheid. En kom ons stap nou voor ochtend, en ek wil dit noem treekie vir treekie, saam met David. Als hij onder leiding van die Heilige Geest diep nadenkt over die grootheid van God in zijn eigen leven. Heel eerste het David diep nagedink
oor Godse alwetendheid en oor hoe dit sy lewe raak. Luister 'n bietjie, wat sê hy hier oor vir die Here? Hy sê, U ken my deur en deur. My gedagtes, die woorde wat oor my lippe kom, my hele lewenspatroon, my sit en my opstaan, elke beweging van my, dit ken U. Hy sê vir die Here, Here, U ken selfs wat in my hart omgaan. My gedagtes. Hy sê my hele lewe lê oop en bloot voor U. En ek dink U het gehoor vir Dawid, maar ek dink ook vir my en jou vanoggend. Is dit geweldige dinge, is te groot vir ons begrip, vir ons verstand. Saam met Dawid wil mense sê, as een mens hieraan begin dink, dan word jy oorweldig deur die grootheid van die Here. Maar Dawid het verder nagedink oor God, oor Godse alom teenwoordigheid. Luister weer, hoe raak dit 'n gelowige se lewe? Dawid sê hier, ek kan nie vir God probeer wegvlug nie. God is in die hemel en op die aarde en onder die aarde, sê hy. Hy sê selfs in die pikgiet donker, kan ek nie probeer om vir God te gaan wegkruip nie. Hy sê, want God se verskyning maak dit selfs lig. Die Here is eenvoudig oral. Word jy ook soos Dawid meer en meer oorweldig deur wie God is. Maar Dawid sê in hierdie psalm, hy is ook die almagtige skepper en regeerder. So mooi sê Dawid hier, dat God al by 'n mens se lewe betrokke is, nog voor jou geboorte. Hy sê hier, God is die een wat elke mens op 'n wonderbaarlike wyse geskape het. Hy sê hier, dit is God wat elkeen wat my in die moederskoot gevorm het. Weet jy wat staan hier letterlik? Hier staan letterlik, dat God ons in die moederskoot aan mekaar geweef is. Ons is kunswerke van die Here. Unieke kunswerke van die magtige God. En elke dag van ons lewe het die Here ook met sorg vasgestel. Hoe geweldig, broeders en susters, is nie hierdie gedagtes oor God nie, oor die grootheid van God. 'N mens kry nie alles opgenoem nie, sê Dawid vir ons in hierdie psalm. En hoe meer 'n mens onder leiding van die Heilige Gees nadink oor die grootheid en die heerlikheid van die Here, sê Dawid, meer besef jy, elke oomblik,
elke oomblik van mijn leven is ik in die teenwoordigheid van God. Ons leven koram deio voor Godse aangezicht. En ons kan het op geen manier ontwijken. Hij ken ons dier en dier. En ons het elke oomblik van ons leven met God te doen. As jy dit hoor, my liewe broeder en sister, maak dit jou bang? As jy dit alles hoor, kry jy dalk 'n beklemming om jou hart? Want niks van jou is vir God onbekend. Vir hom kan jy niks wegsteek nie. Vir God kan jy nie iewester gaan probeer wegkruip nie. Weet jy vir die ongelowige wat God nie erken nie, is dit inderdaad 'n verskrikking. 'n Verskrikking ook as 'n mens in ag neem dat hierdie God in Christus kom om te oordeel oor elke woord, oor elke daad. En die gelowige, al is David, broeders en susters, in hierdie psalm totaal oorweldig, aangegryp deur wie God is en hoe dit sy lewe raak. En ek hoop jy dit opgetel, bring dit in sy lewe geen verskrikking nie. Hoekom nie? Hoekom is dit nie vir hom 'n verskrikking nie? Moet hy weet, hierdie God is ook sy Here. Hy spreek God in hierdie psalm aan as my Here. En Here, broeders en susters, is God se verbondsnaam. Dis van geweldige betekenis in hierdie psalm. Hierdie God, oor wie David nadink, en wie se grootheid ver bo sy begrip is en hom totaal oorweldig. Hy weet, hierdie God is ook die God van die verbond. Dis die God van die redding uit Egipte. Dis die God van verlossing uit genade. Daarom kry David nie 'n beklemming om sy hart. Want hy weet, hierdie magtige God, in sy grootheid en sy heerlikheid, is met 'n hart van goud by my lewe betrokke, met 'n hart van goud. Hy is die God, so Dawid die Here leer ken. Is die God wat in 'n persoonlike verhouding met sy kinders wil lewe, 'n intieme persoonlike verhouding. Dawid het die Here leer ken as die God wat in hulle die ware lewe wil teruggee. En daarom is hy nie vol verskrikking nie, maar so intiem persoonlik, Heer, my Heer. Ek en jy moet vanoggend hierdie lyn net vir 'n oomblik verder trek.
krachtens Godse verbondsbeloftes, het hy self in niemand minder as sy seun ons Here Jesus Christus, vir jou en vir my te hulp gekom nie. God het in Jesus Christus mens kom word, hy het onder ons kom woon, hy is by ons teenwoordig. In Jesus Christus het God versoening bewerk tussen my en hom. Wonderlik. Jesus Christus het die nuwe lewe uit God spreekwoordelik vir ons oopgesterf. In en deur sy gees het hy hierdie nuwe lewe wat hy ons wil skenk werklikheid laat word. Hierdie gawe van die geloof. Deur ons op te wek tot 'n totaal nuwe manier van lewe. En wat is dit dan? Wat die Gees prakties in jou en my lewe wil uitwerk. Waarin wil die Gees van God ons sien groei? Ook as ons oorweldig staan voor die grootheid en die heerlikheid van die Here. Waarby broeders en susters wil die Heilige Gees jou en my vanoggend uitbring? Deur ons net weer ons lewe te laat sien toegevou, omring deur God se teenwoordigheid, sy almag en sy sorg, weet jy, in die heel eerste plek, in die heel eerste plek wil die Heilige Gees ons deur Psalm 139 uitbring by 'n voortdurende lewe van wat ek wil noem verwonderde aanbidding en verheerliking van hierdie groot magtige God wat ek Here kan noem. En weet jy, dit is wat Dawid ook in hierdie Psalm doen. En dit is ook die reaksie wat in jou en my moet groei. Luister net, hoe kom Dawid tot absolute verheerliking van die Here? Hy sê vir die Here in vers 6, die wete oorweldig my, dit is te hoog vir my begrip. Wat u gedoen het, sê hy vir die Here, vervul my met verwondering. Vers 17, hoe wonderlik is u gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wil opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. As ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Het jy al in jou eie geloofslewe al gegroei tot op hierdie punt? Verwonderlik, verwonderde verheerlike van die almagtige, alomteenwoordige Here, jou Here. Ek sê weer, het ons al tot op hierdie punt gegroei, nie net as ons saamkom as gemeente en as ons sing en lofliedere tot die Here bring nie. Maar ook daar, waar jy alleen is, waar jy in gesprek is met God. Bly altyd, broeders en susters, die Heilige Gees smeek, om nooit, maar nooit in jou lewe hierdie verwondering oor wie God is, te verloor nie. Om dit te laat wegkwyn nie. Werk daaraan.
spandeer tijd hier aan. Maar soos David, oorweldig door wie God is. God te verheerlik. Maar in die tweede plek, op grond van Godse eigenskappe, neem David in hierdie psalm ook baie sterk standpunt in. Teen almal wat hierdie alwetende, alomteenwoordige, machtige God op een of andere manier oneer aandoen. Enige doelbewuste, hardnekkige en onbekeerlike goddeloosheid teen die Here, haat hy. Want hy sê, dit ontneem God van sy eer. Hoor jy, God sê eer word een van die hoogste prioriteite in ons leven. Hy moet net geëer word vir wie hy is. Maar dan, broeders en sisters, in die derde plek, was nog een derde reaksie by David. Die besef dat sy lewe voor hierdie alwetende en alomteenwoordige machtige God een oop boek is. Maak dat hy homself voortdurend wil ondersoek. Hy wil hom voortdurend ondersoek of hy nog op die regte pad is, of hy nog op God se pad is. Hy weet hy is geweldig klein, hy weet hy is ontzettend kwetsbaar. En daarom word hierdie begeerte in hom een hartroerende gebed tot die Heer. Luister hierna. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien my onder is raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie. En lei my op die beproefde pad. Hoor jy, God wat so naby aan hom is, moet hom help, en daarvoor bid David, help my Here, dat ek ook naby u lewe. Help my, dat ek soos hier nog, en ons het hierdie week in die woensdag gedenking by hom stilgestaan, om soos hier nog, aan die hand van die Here te lewe. Help my Here, dat ek dag vir dag, oomblik na oomblik, met u sal wandel, op u pad. Vra dit, my liewe broeder en sister, vra dit oor en oor van die Here, jou God. Hy is immers die almagtige God, die alwetende God, voor wie sy aangesig ek en jy lewe. Hy wil en hy sal die nuwe lewe en ook in jou laat groei
Hij zal daar een nieuwe leven laat blom. Dus ik bid, Heere, Heere, je moet geëer worden. Lei mij op uw pad. Amen. Kom ons sing saam lied 184. Ons sing daarvan al vier die verse en daarna gaan ek vir ons een gebed doen. Lied 184 vers 1 tot 4. Ons is oorweldig, Heere, deur wie U is. Is die machtige God, alomteenwoordig, alwetend. Ons voel so klein voor U. As ons oor U dink, Heere, dan is die dinge ver bo ons begrip en ons verstand. Maar dankie dat U vir ons dit moontlik gemaakt het, dat ons na U kan roep en kan sê, Heere, my Heere, dankie dat dit U is wat ons geneem het en aan U gebind het, dat U ons eerste vastgegryp het, en gesê het, ek is jou God, jy is my kind. En Heere, waar ons lewe, soos een oop boek voor U is. Waar ons nooit U teenwoordigheid kan probeer ontglip nie. Waar U alles van ons weet. Daar bid ons saam met David, Heere, deurgrond ook my hart.
Kijk toch, Heere, op wat er pad ik loop. Help mij. Lei mij dier die geest op die rechte pad. Het ek ook nou bij u sal leef in u teenwoordigheid. Vader ons, kom ook vanochtend om net saam te bid vir Ludie, klein Bernard en vir Amelia. Die dier Geraldine se dood, ons bitter, bitter hart seer gemaak. En as ons verslaaf voor u staan, dan wil ons bid dat u vir Ludie en sy kinders, en ook vir hulle familie, net werkelijk kracht en genade sal gee in hierdie tyd, dat u sal vertroos. Ons bid dat ons as gemeente ook langs hulle sal bly staan om te help dra, te bemoedig, te ondersteun. U mag ons net saam met mekaar ons oor weer rig op ons Heere Jesus Christus, waar die opstanding in die lewe is. En al gebeur is soos hierdie, wil ons vanoggend bid. Help ons Heere om ook in ons gesinne en in ons families om daar tyd vir mekaar te maak. Laat ons elke liewe dag, laat ons elke oomblik wat u ons gun, laat ons die lewe wat u ons gun benut, om vir mekaar lief te wees. Om mekaar te koester, mekaar te waardeer. Help ons om dit wat verkeerd is recht te maak, op te ruim. Laat ons mekaar dra en die lewe kan so kort wees. Maak dit waar in ons lewe, sodat ons lewe ook van elke dag in ons gesinne tot u eer sal wees, dat ook daar hierdie nuwe lewe wat ons in Christus het, wonderlik sal groei en bloei. Geef vir ons 'n vreugdevolle, vredevolle Sondag. Tyd, 'n dag van tyd, van gemeenskap met u. Mag ons weet u is by ons teenwoordig, elke oomblik, elke dag. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Na afloop van die diens, broeders en susters, kan u weer u liefdegawes afdra. Vandag is dit vir die diakonale kas en vir die studentenkas van die teologiese school. Nou, ons doen dit weer deur middel van Zapper of deur middel van 'n elektroniese inbetaling. U sal verstaan hoekom ons nie fisies geld hanteer in hierdie tyd nie. En baie dankie. Baie, baie dankie dat ons kan sien hoe u ons diakonie in hierdie instansies werklik ook dra in hierdie tyd. Ons slotsang is steeds 'n loflied tot eer van die Here. Kom ons sing lied 190. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 3 en daarna kan jy kyk en sien hoe die Here jou seën vir jou lewe vandag en vanmôre. Lied 190, 1, 2 en 3. MUZIEK.
Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn, julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.